Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar 'n ewige lewe kan hê. God het die mens gekroon as heerser oor Eden, as ook oor die hele aarde. Dit beteken dat die mens oor elke lewende en nie lewende ding wat God geskaap het, plante, diere en hulle omgewing moes heers. Hy het die mens met intelligensie geseën wat geen een van die ander geskape wesens gehad het nie. Dit is hoekom slegs die mens, nie die diere nie, God se wonderlike en fantastiese skepingswerke diep kan waardeer, daaroor kan regeer en daarvoor eer aan hom kan bring. God het egter nie die mens gemaak om net sy wonderlike werke te sit en bewonder nie, want hy het ook vir ons hande gegee om mee te kan werk, as ook 'n brein en 'n hart om oor daardie werk en God se werke te kan nadink.